Eric Clapton met Change the World. Dit is op die kant 2 minute oor 4 en ons skakel hier op Mielie FM. Goeiemiddag ook en welkom as jy so pas ingeskakel het. So as jy by The Tower se draai gaan maak in Langenhoven Park, gaan jy weet dat jy moet jou klere koop daar by De Jaars, want ons het nou vir Heidi van De Jaars dan nou hier by my in die ateljee vandag. Hoe gaan dit met jou? Goed, dankie. En met jou? Lekker, man. So, dis my lekker om vir jou hierso te hê in die ateljee. Jy weet, okay, so ek het nou klaar, ek wou by julle gehoor het waar, of jy weet, julle is nou daar by The Towers, maar julle is ook die enigste tak. Ons praat nou so van die lug af. 51 takke van De Jaars in die land en julle is die enigste een in die Vrystaat. Ja. Ah, dis so great. So sê vir my, waar het alles begin? Ek wil gou by jou hoor. Jy sê dit was een winkel en nou sit julle met 51 takke. Ja, oom Japie de Jager wat eintlik die besigheid begin het, het eendag net besluit oor ja, hy gaan nou goed sommer by 'n rep aankoop, ou goed wat weet jy wat weet wat hy vergaar het en opgegaar het en so aan. En dis waar hy begin het en hy het sy eerste tak in Worcester oopgemaak en ja, nou sit ons al met 51 takke. Kan nie glo nie. Sê hy is 97 en hy doen nog steeds die boeke. Hy kyk nog steeds die boeke Hy kyk deur. nog steeds, ja, hy's afgetree, maar hy kyk nog steeds die boeke. Hoor, so Heidi, vertel vir my gou so vinnig ook, jy weet, hoekom moet die ouens na julle toe gaan? Wat is die rede? Wat maak Die Jaars spesiaal? Weet jy, Die Jagers het, ons het altyd ietsie op afslag. Ons gaan ook die ekstra myl vir ons kliënte, ons doen spesiale bestellings. Ons kliëntediens is great. Ons cater ook vir die groter man. Ons gaan van small tot by 8XL. Ons denims het ekstra lengtes. So is al daai goed wat die mans vra voor. En soos ek sê, ons is 'n een-stop klerewinkel. Jy kan daar ingaan, jy kan al jou goedjies koop wat jy nodig het en ja. Van skoene dwars deur die hele storie. Ja, sakdoeke, enige ding. As ek mag vra, want ek bedoel, dis nou hierdie tyd van die jaar. Ek weet nie of julle dit doen nie. Ek wil eintlik maar vra, skoolklere, doen julle sekere skoolklere? Ja, ons ander takke doen skoolklere. Ons doen nou nie, want ons is nie genader daarvoor deel van die skool hier in Bloemfontein nie, maar ons doen spesiale bestellings vir kliënte, veral op skoolskoene, soos die hushpuppies en al daai, ons doen vir hulle spesiale bestellings en ja. Nee, want ek het met van die ouers gepraat, Jesus, dis verskriklik. Ons kom nou net van vakansie af en nou moet hulle al hierdie goedjies kry. So, okay, great stuff. En dan nou vir die somer, het julle nou enige spesiale aanbiedinge of so vir hierdie tyd van die jaar? Ja, soos ek sê, ons het altyd T-hemde wat afgemerk is van 20 tot 50%. Verskillende brande T-hemde. Ons Jeep is afgemerk 30%. Dis nou soos die T-hemde, die knopieshemde, die golfers en die kortbroeke, alles is. En dan het ons boerboelbroekies ook wat 40% af is, wat eintlik 'n baie goeie prys is. So ja, daar's baie. Ons moet maar net As ek gaan begin praat, gaan ek nie ophou nie. So ja, dis baie. Dis baie. Hoor hierso, hoeveel ouens is daar by julle in die winkel? Ons is 5. Is dit? Ja, ons is 5 mense. JD is ons topverkoper. Ja, kliënte is mal oor hom. Hulle vra altyd die meeste van die tyd vir hom. Hy's regtig, hy's ons staatmaker, ons yster. So ek wil net dankie sê vir hom ook. Ja, ag, great stuff. Dan nou, Heidi, wil ek ook op jou hoor, in-house. Julle het 'n in-house brand. Vertel ons 'n bietjie, brei 'n bietjie uit oor dit. Ons het die Jacob en die Japie aan die manskant en ons het die Lana en die Hanna aan die dameskant. Nou wat lekker is van die Jacob is, en ons is nou al klaar gevestig hier in Bloemfontein, want die mense kom vra vir ons denims. Is die mans denims met die bietjie stretch in en soos ek jou gesê het, daar's verskillende style soos die skinny, die relaxed, die weet Die straight, straight leg, die bootleg, al daai. En dan soos ek jou gesê het, kom dit in ekstra lengtes, soos ek begin met 32, 34 en 36. Ons kry verskriklik baie mans wat lank is wat sê hulle sukkel om denims te kry vir hulle lengte. So ons het dit en dan het ons die Jacob chinos ook wat ook goeie kwaliteit is, ook in die verskillende kleure en lengtes. By die dames het ons oorspronklik net begin met die Lana denims en nou het ons al Hanna hempies en weet al hierdie outdoor hempies en die broekies en baie oulik. En dis bekostigbaar en goeie kwaliteit. Okay, great stuff. Word dit in Suid-Afrika vervaardig? Die house brand? Ja, dit word in Suid-Afrika vervaardig, ja. Okay. Dis my so lekker gesels bietjie met Heidi van Die Jaars. Die Jagers kry jy dan ook nou by The Towers, moet jy 'n draai gemaak as jy op soek is na lekker specials en goeie kwaliteit klere. Heidi, enigiets van jou kant af, enige laaste gedagte of ietsie wat jy dalk dink die ouens moet weet? Soos ek sê, kom na ons toe, kom vra ons. As jy 'n produk nodig het, soos ek sê, ons gaan die ekstra myl, ons Bestel vir jou, al vat dit 'n week of 2 weke. Ja, ons is hier, ons wil help. En ja, ons groet en ons is vriendelik en ons is net daar vir die ouens. Daar vir die ouens, ja. Julle is daar 'n aanlyn opsie vir julle? Ja. Is dit? Het julle? Ja, ons het 'n aanlyn winkel wat op die oomblik nog baie wat nat net is. Hy is nog nie hy is nie lank aan nie, en soos ek sê, ek stel altyd voor al die kliënte maar liewers vir ons kom vra, want partykeer vat die aanlyn winkel bietjie langer as wat jy in winkels self bestel. So ja, maar ons het aanlyn en ja. Okay, so. Ons het lay-bys, 3 maande lay-bys. Oh, wow. Ja. Okay, awesome stuff. Yes. Ag, great stuff, Heidi, baie dankie vir jou inkom. Dankie vir die gesels en sterkte. Ek hoop ons het julle nog lank hier in die Vrystaat, dat julle nie die eerste en nie die laaste. Nee, ons gaan al 3 jaar sterk, so ek glo dan ons gaan verseker. Ons gaan bo uitkom. Verseker. Geskakel hier op Mielie FM. Ek is Cyril Viljoen saam met jou. Kom ons skop hierdie uur verder af dan ook met musiek van Collective Soul. Liedjie se naam is Shine. Hoe het 'n mooie dag sover.